Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 'n voorlesing uit 40 dae van oorwinning, 'n lydingstydsreeks. Vandag is die 15de dag in lydingstyd en ek wil met jou gesels oor oorwinning oor jaloesie. Maar eers die woorde van Paulus in Galasiërs 5 vers 26. Jaloesie floreer in die skaduwee van vergelyking. Dit begin die oomblik wanneer ons ons eie innerlike realiteit meet aan iemand anders se uiterlike vertoon. Wanneer ons ander se sukses of geluk bewonder, begin ons eie seëninge dikwels skraal en onvoldoende voel. Stilweg steel hierdie afguns ons vermoë om dankbaar te wees en verander dit ons naaste na 'n mededinger. Jesus leef egter met 'n volkomme vryheid van vergelyking. Hy jag nie aardse roem na nie en hy meet nooit sy waarde aan menslike applous nie, omdat hy presies weet wie hy is en deur wie hy gestuur is, kan hy ander onbaatsigtig dien sonder om ooit bedreig te voel. Oorwinning oor jaloesie beteken dat jy jou eie unieke pad begin eerbiedig. Jy leer om ander se seëninge opreg te vier, sonder om jou eie gawes gering te ag. Jou lewe hoef nie soos iemand anders in te lyk om kruisgekoopte waarde te hê nie. Daarom wil ek graag saam met jou bid. Here, ek wil nie my lewe met anders in vergelyk en dan afgunstig raak nie. Bevry my hart van die konstante kompetisie wat my vreugde steel. Leer my om met opregte dankbaarheid te kyk na die pad wat U vir my voorberei het. Help my om ander se sukses te kan vier sonder om my eie waarde te betwyfel. Dankie dat my identiteit vas staan in U liefde en nie in my prestasie nie. Amen. Ons gesels môre verder. 'n Lekker dag.